Goeiedag my vriende en familie daar in Suid-Afrika. Ons het reeds gepraat en ons het dit reeds bespreek dat Adam en Eva het die sonde nie geken in die tuin van Eden nie. Hulle het daar in die tuin van Eden gewandel met God in sy teenwoordigheid as sy kinders en hulle het sy teenwoordigheid geniet en hy het hulle geniet. En daar was een volmaakte verhouding geweest, want die mens was totaal afhankelijk geweest van God die Vader. En toe gebeur dit, die oomblik toe Adam sondig, toe sterf die mens. Met andere woorden, daarna toe hy in sy gees gesterf het, as jy daarna vir Adam in Godse teenwoordigheid gesoek het, kon jy hom nie vind nie eenvoudig, omdat hy nie daar was nie. Want hy het gesterf in die realm, hy het dood gegaan in die realm. So jy kon hom nie meer daar vind nie, hy het nie meer daar geleef nie. Maar precies die selfde oomblik, toe hy gesterf het in die geestelike realm, toe is hy gebore in 'n laar realm. 'N wedergeboorte het plaasgevind. Hy is gebore in 'n realm wat hy nooit voorheen geken het nie. Die mens het nooit voorheen sonde geken nie en het nooit voorheen gemeenskap met sonde gehad nie. En skielik het die mens gedeel in sonde. Hy het 'n nuwe realm binne gegaan. Jy sien, die gees van die mens word of beheer van bo as dit die hoogste dimensie is waarna jy streef, dan word jou gees van bo beheer of die wereldlinge, die gees word as laar beskou, die gees trek onder toe, dit word van onder af beheer. Jy sien, want daar is 'n hoër realm, die hemelse realm, en daar is 'n laar realm, die helse realm. En wat ons moet verstaan is dat Adam het gesterf, maar nie net Adam nie, sy hele nageslag. Almal wat uit hom uitgebore sou word, sou in elk geval geskei wees van God. En daarom, as jy en ek in God se teenwoordigheid wil ingaan, moet precies die teenoorgestelde gebeur as wat daar in die tuin van Eden gebeur het. Met ander woorde, ons moet sterf. Ons moet sterf vir hierdie wereldse, vir hierdie aardse realm en ons moet lewe vir God. En wat gebeur met jou wedergeboorte is dat die Heilige Gees kom letterlik en hy plaas Christus binne in jou, binne in hierdie liggaam van jou. Met ander woorde, daai oomblik van jou wedergeboorte word hierdie menslike deel van jou, hierdie menslikheid, word verenig met die Godheid. Skielik is jy nie meer soos die aardse mense 'n leeddop of 'n dop wat gereguleer en beheer word deur demoniese magte nie. Skielik kry jy 'n nuwe natuur want jy word uit God uitgebore. Met ander woorde, nou dra jy sy gene. En daarom, die mens het een natuur. Of jy het Godse natuur en daarom doen jy die dinge wat God wil hê wat jy moet doen, of jy is steeds soos die wereldse mense deur Satan besete en jy doen die wereldse dinge. Ons, nadat God sy besit in ons geneem het, dit is waar die woord besete vandaan kom, kan ons as Christene werklik sê, ons is Christus besete. Hy is nou binne in ons. Hy beheer ons. Hy het die stuurwiel van ons lewens oorgevat. En die oomblik toe hy dit gedoen het, toe hy hierdie huis kom bewoon het, mense, is dit 'n ewige ding gewees. Met ander woorde, wat hy gedoen het, toe hy inkom, het hy die vyand uitgeskop. En hy het nou beheer van jou lewe geneem. En net soos jy in die aardse realm, dit is verstommend, die Amerikaanse predikers
verstaan nie die geestelike riem nie. Hulle verstaan rykdom en hulle verstaan geld, maar hulle verstaan nie die geestelike riem nie, want as jy luister na wat hierdie prediker sê, selfs die mense uit die UK, mense, dan is dit skokkend om te besef hoe hulle preek, hoe jy elke keer as jy ongehoorsaam is, nou basis jou geestelikheid of jou stand voor God of jou wedergeboorte verloor. Mense, dit werk nie so nie. As jy in die gees gebore is, mense, net soos jy in die aardse realm een pa het, dis of jou pa wat jy pa noem, of is die melkman. Maar het kan nie die melkman en jou pa wees nie. Daar is een persoon wat jou wettige vader is. Mense, en precies so is dit in die geestelike realm. Of jy is Godse kind, of jy is die vijandse kind. En ja, verseker, het gebeur so nadat my kinders gebore is in die natuurlike realm. Elke keer as hulle ongehoorsam is aan my, verdwyn hulle nie, hulle verloor nie hulle kindskap nie. Ja, daar word skade gedoen aan ons verhouding, maar hulle verloor nie hulle kindskap nie, en so bitter min mense besef dit. En vir al die mense in die traditionele kerke, en dit wat nou weer oor Google oor en oor gepreek word, want ons glo die oplossing vir sonde is sonde prediking, in stede daarvan om die waarheid van die evangelie, van die blye boodskap aan die mense te bring, dat hulle besef, die wedergeboorte is vir ewig. God het gesweer, hy sal ons uit sy hande nie laat gaan nie. Hy het ons uitgebring, soos Kolossense 1 vers 13 sê, hy het ons uitgebring uit die mag van die duisternis en hy het ons oorgeplaas in die koninkryk van sy seun, van sy liefde. As jy ons nou daar in die duisternis gaan soek, in die werke van die duisternis, gaan jy ons nie daar vind nie. Hoekom? Want ons woon nou in die koninkryk van ons Vader. Ons het gemeenskap met ons hemelse Vader. Ons is in sy teenwoordigheid, ons sit saam met hom in hemelse plekke. Niemand kan ons dit beroof nie. Ons het een natuur, en dis 'n goddelike natuur. En die oomblik toe ons wedergeboorte ervaar het, omdat het Christus in ons is, mense, daar's een ewige lewe en dis God se lewe. Die ander ewige bestaan is 'n ewige dood. Mense, wat ons moet verstaan is, toe die wedergeboorte plaasgevind het, is dit 'n ewige ding wat God vir jou gedoen het, want dit is gebaseer op die verbond van God, dit is gebaseer op die bloed van Jesus. Ek seën jou met daai sekerheid. Ek seën jou, en eerstens met 'n wedergeboorte, en ek bid dat jy terugvoering sal ervaar in jou gees, en dan wil ek jou seën, met daai sekerheid, dat jy sal weet, dat jy sal weet, dat jy weet, jy is sy kind, vir ewig. Niks en niemand gaan jou uit sy hande steel nie. Ek groet jou in Jesus se kosbare en lieflike naam.